Goeiedag en baie hartlik welkom aan al die Karoo Kiwi luisteraars. In vandag se gejaagde lewe is daar een ding wat te gereeld onderaan ons prioriteitslys geplaas word, en dit is onsself. Ons sorg vir almal rondom ons, maar wanneer maak ons tyd vir ware selfsorg? Wel, as jy voel jou tank is 'n bietjie leeg, het ons vandag presies die medisyne vir jou siel. In September vanjaar vind die hoogs verwagte selfsorg damestee plaas. 'n Oggend wat beloof om propvol bederf, inspirasie en 'n vinnige samesyn te wees. Om ons meer hieroor te vertel, wat jy op hierdie spesiale dag kan verwag, is die kreatiewe kragvrou agter die skerms vandag hier saam met my. Leilani Viljoen is die stigterslid van SA Kiwi Chicks en hulle is verantwoordelik vir hierdie fantastiese netwerkgeleentheid. Leilani, baie welkom en yes, dis 'n groot voorreg om jou vandag weer hier so te hê. Dankie, Albrecht, baie lekker om weer met jou te kan gesels. Ja, kom ons spring sommer dadelik weg, want ons wil graag oor hierdie geleentheid praat. Laat ons nie die doekies omdraai nie. Leilani, wat is die selfsorg damestee? Waaroor gaan dit? Albrecht, soos jy weet, het ek SA Kiwi Chicks se damestees begin om as 'n manier om bietjie vir Suid-Afrikaanse expat vroue hier in Nieu-Seeland net 'n kans te gee om lekker in Afrikaans te kan kuier en hulle bietjie te bederf. Dit klink sommer lekker. Ja, ek is klein bietjie jaloers, maar laat ons nou nie daar gaan nie. In elk geval, so hoekom dink jy moet iemand hierdie bywoon? Wel, hierdie jaar, soos jy nou genoem het, is ons tema selfsorg. En dit sluit in sorg van binne en van buite. Ons begin by jou hart en dan gee ons 'n paar wenke oor hoe om te sorg vir binne sodat jy kan straal na buite. OK, dit klink vir my goed. So obviously bederf julle die mense die dag ook. Waarna kan hulle uitsien hierdie jaar? Ek is baie bly jy vra, want by die hulp van Suid-Afrikaanse besigheidseienaars, help ons, dis nou Suid-Afrikaanse expat besigheidseienaars en so nou en dan 'n oulike kiwi ook, is ons in staat om vroue lekker te kan bederf sonder dat dit 'n arm en 'n been gaan kos. So elke vrou gaan hierdie jaar 'n spesiale selfsorg geskenksakkie kry ter waarde van $50. Ons gaan smul aan heerlike eg Suid-Afrikaanse kos en daar is hope pryse om weg te gee. Weereens jaloers, maar ek sal maar niks sê nie. Ek dink jy moet vir ons mans ook dalk iets reël ergens in die toekoms. Jy was gelukkig verlede jaar by ons, Ines. Ons vat julle daar nou en dan in. Was dit vir die paartjies of die couples, soos hulle sê in Engels, ja. Ja. Hoor jy, Leilani, ja, dit klink alles baie lekker en goed, maar as mense nou nog nie weet waar om kaartjies te kry nie of om jou te kontak nie, hoe kan iemand met jou kontak maak? Ja, om 'n kaartjie te bekom en hulle plek te verseker vir hierdie lekker geleentheid. Aubrey, kan ek net voor ek daar gaan, net so 'n bietjie vertel wat die dames kan verwag? Ja, natuurlik. Weet jy, dit gaan bietjie oor die gewoerwoer, nê? Nee? Dis hoekom ons hierdie spesifieke damestee wou reël. Want daar's in vrouens se lewe so gewoerwoer, gewoerwoer hormone, gewoerwoer slaappatrone, gewoerwoer gewig. So ons gaan lekker interaktiewe werkswinkels aanbied sodat jy kan huis toe gaan met so 'n klein bietjie beter idee van waaraan jy dalk op daai stadium bietjie meer aandag moet gee. En om te kan bywoon, kan hulle natuurlik ons Facebook bladsy besoek, facebook.com/SAKiwiChicks, alles een woord, of hulle kan my e-pos. Ja, ons sal die e-posadres in die notas sit en ook sommer by die video sodat julle nie dit kan mis nie. Ja, en dan gaan ons verder, soos jy net gepraat het van al die borge, die getroue borge. Die mense kan hierdie platform dophou. Ons gaan met hulle ook gesprekke voer oor hierdie geleentheid. So ja, binne die volgende, kom ons sê die volgende 6 weke sal julle elke week omtrent iemand se video sien. En dit sal julle ook bietjie laat uitsien na waarna om uit te sien. Ja, Leilani, so dit is dit vir vandag. Die selfsorg damestee is wanneer in September? Die 19de September. Die 19de September. Dames, merk dit in jou dagboek. Leilani, baie dankie. Dit was so lekker met jou te gesels en ek sien sommer uit vir julle part. Dankie, Aubrey, altyd lekker om met jou te gesels. Goed gaan hoor. Bye. Sien jou.